Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Hierdie week se sinodale kodeerkollekte word opgeneem vir jeugwerk. Indien u 'n bydrae wil maak, kan u dit slegs per EFT of kontant betaal. Merk asseblief u bydrae jeugwerk. Neem asseblief kennis dat die kerkkantoor gesluit sal wees op Dinsdag 16 Junie as gevolg van Jeugdag. Ons heropen weer Woensdagoggend om 8uur. Dan ook Woensdagoggend sal daar voorbeding by die kerk wees en dan 5:30 die middag Leef Logos Bybelskool. Dominee Wian Lou sal met Sabbatstyd wees vanaf 14 Junie tot en met 14 Julie. Ons vra dat die gemeente asseblief hierdie tyd sal respekteer. Ons is op soek na mense wat 'n passie en ervaring in kleingroepbediening het. Ons het nodig om die bediening te ontwikkel en verder uit te brei. Indien u enigstens 'n bydrae kan lewer, kontak gerus vir Dominee François Taljaard by 061 460 6404. Ons het die volgende lidmaatskapsertifikate ontvang. Ian van der Berg van Hoofweg Oos 30B het oorgekom vanaf Sonstraal gemeente en Miller en Patty van As van Kapoksingel 19 Fynbos Leefstyl Landgoed het oorgekom vanaf Swellendam gemeente. Baie welkom aan julle. Enige iemand wat rekenaarvaardig is en wat 'n passie het daarvoor en wat bereid sal wees om met die media in die kerk te help, kan hul name asseblief by die kerkkantoor opgee. Opleiding sal ook verskaf word. Die gasvryheidsbediening bedank almal wat 'n bydrae gelewer het tot die sukses van die afgelope koffie by die Kruiskoffiewinkel. Baie dankie vir die getroue baksters wat die koektafel weer eens laat kreun het, asook almal wat hierdie fondsinsameling kom ondersteun het. Dit was voorwaar 'n gesellige oggend van lekker saamkuier. Nogmaals baie dankie dat ons altyd op u kan staat maak. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Gerry Barnard wat oorlede is. Ons bid dat die Here die familie sal vertroos in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.